Fisiologie en funksie. Hooglied 1 verse 2 en 3 sê: soen my weer en weer. Jou liefkosings is beter as wyn. Jou parfuum ruik so lekker. Jou naam is suiwer parfuum. Daarom het die meisies jou so lief. Fisiologies gesproke is die doel van seks natuurlik voortplanting. Met die oog daarop het God ons liggame met 'n sterk seksdrang geskape. Meer nog, God maak dit liggaamlik genotvol, sodat dit nie 'n las is om die mensdom te bou nie. Seks kan dus doodgewoon geniet word. Dis God se spesifieke wil. 'n Belangrike funksie van seks is egter nie fisies nie, maar psigies. Dit bou intimiteit en diepte in die huwelik. Die nabyheid, weerloosheid, vertroue en aanvaarding wat daarmee saamgaan, bind ons op 'n diep vlak en bou 'n sterk verhouding. Dit bewerk gehegtheid en liefde. Dit sorg vir romanse, speelsheid en 'n goeie skoot binnepret. Seks maak 'n huwelik anders as enige ander verhouding. Dit maak 'n huwelik 'n huwelik. As jou sekslewe hierdie dinge vir julle doen, is jy in God se wil. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir u goeie wil en planne vir ons lewens en verhoudings. Help ons om te doen en te ontdek wat u vir ons wil hê. Dis vir ons die beste. Amen. Die Here seën jou.